Goeienaand, lieve vriende. Baie hartlik welkom aan elkeen. Dit is wonderlik om soveel van u op maandag aand in die kerk te kan sien. En ons gebed is dat die Here u baie ryklik sal seën. En dis net wonderlik om hier saam met u te wees en dankie vir die heerlike samesang. Ons geniet dit baie om so saam met u te kan sing. Net 'n paar woorde wat ons bid tot die Here. Here, ons nader die troon, nie deur ons werke gedoen, maar deur genade alleen. Dankie, Here. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede word aan U geskenk deur God ons Vader en die Here Jesus Christus en ryklik vermenigvuldig deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, dit is my wonderlike voorreg om weer dan die woord van die Here vanaand aan u te bedien. En ons is besig met die Abba Vader roep of die Abba Vader gebed. En vanaand se tema is eintlik so 'n bietjie uitdagend. Die derde in hierdie boodskapreeks. En dit is bedink God en dan eintlik die vraag te vra, met wie dink jy, praat jy as jy bid? En dis 'n bietjie uitdagend. En ek wil u verseker om die woord van die Here aan u te bedien, om God te bedink en dit in woorde aan u oor te dra, kom ek heeltemal kort. En is ek so diep afhanklik dat die Heilige Gees vanaand maar net in die hart sal spreek wat net hy alleen kan doen. Ons het net enkele verse, ons het net 3 verse wat ons gaan saam lees. Galasiërs 4 is ons sleutelverse van hierdie hele reeks en ons gaan vers 6 en 7 lees. En omdat julle kinders is, het God die Gees van sy Seun in julle harte uitgestuur en hy roep Abba Vader. Daarom is julle nie meer diensknegt nie, maar kind. En as jy kind is, dan ook erfgenaam van God deur Christus. En dan wat baie sterk aansluit by vanaand se tema, is Hebreërs 11 vers 6. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Nou dit is God se woord. Kom ons buig net. Here, laat hierdie woord in ons hart lewe. Toon ons vanaand onsself, maar toon ons ook ons verlosser en verheerlik u groot naam. Dankie, Heer. Amen. Nou, bedink God, met wie dink jy, praat jy? Nou die Abba Vader roep of gebed is nie 'n rympie wat ons opsê nie. Dis nie iets wat ek probeer nie. Dis nie iets wat ek uit my kop uit leer nie. Maar is iets wat spontaan uit my hart uitkom en uit die verse kan dit baie duidelik en die boodskap wat ons reeds gebring het, omdat ons kinders is dit die Gees van sy Seun wat roep. En daai roep is eintlik, soos ek verduidelik het, die dogtertjie wat daar in die mol weggeraak of die paad weggeraak en sy roep. Dis eintlik daai skeidingsangs van 'n kind wat sê, "Papa, waar's jy?" En dis hierdie geroep wat iets spontaan in 'n mens wat 'n kind van God word, het hierdie spontane geroep in sy binneste na die hemelse Vader, dat hy roep, dat hy hierdie intimiteit met God soek en dan verlang hy soos pasgebore kindjie, verlang hy na God se woord en na die Here self en sy teenwoordigheid. En dis eintlik ons is gebore om fees te vier. Jy weet die mensdom en die ongeredde wêreld ken dit baie goed. Jy weet hulle almal kan nie wag vir Vrydag om te kom nie, want daar is een of ander fees. Hulle stuur so die boodskap onder mekaar. Ons kan nie genoeg wag vir Vrydag nie.
want ons sien mekaar daar by die laaste stasie. Jy weet, ons gaan mekaar by daai plek en ons gaan uithang daar en dit is 'n feesvierery. God het ons gemaak om fees te vier, maar die mens maak sy eie fees sonder God. En eintlik is die wonderlikheid daarvan dat hy wil met ons fees vier. En dis hierdie roep wat hy deur sy gees in ons harte gee en die verlange soos hart en daar is streke wat dit in my binneste roep na God. So dis waaroor hierdie hele reeks dan eintlik gaan. In 2 Kronieke 16 vers 9 sê, want die Here sy oë deurloop die hele aarde om diegene kragtig te steun wie se hart onverdeeld op hom gerig is. Nou dit is so kosbaar as hy iemand vind wie se hart op hom gerig is, dan kom hy met kragtige steun en kom die Here en hy besoek daar die mens. Psalm 1 vers 2 sê vir ons van hierdie welgeluksalige mens, hy sê sy behaag, sy honger, sy dors, sy genot, sy feesviering is in die wet van die Here. Hy begeer so om te hoor wat God sê, wat die bedoeling is nie om die 10 gebooie net uit my kop uit te leer of die Bybel uit my kop uit te leer nie. Sy baas en dit wat God bedoel met wat hy sê. En hy wil dit graag, hy oordink sy wet dag en nag. En as hierdie oordink wat ons mee te doen het vanaand hier, is bedink God. Ek moet hom oordink. Hy sê dan baie duidelik ook, bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want wat ons dink, bepaal ons lewe. Ons hele lewe spruit daaruit voor. Hy sê, soek die dinge daarbo waar Christus is. Kolossense 3 vers 2, bedink die dinge wat daarbo is. So ons gedagtes moet verander word om God te bedink. En ons moet soms tyd neem om aan God te dink. Bedink God. En dis ons tema vanaand. Om te dink met wie het ek te doen, om nie maar net in en uit te hardloop by die Here. Ons leef in so 'n gejaagde wêreld, dat daar nie tyd is soms om te gaan sit, of ons nie tyd maak, sê dit liewerste so, om te gaan dink met wie praat ek. En Dominee Chris Cronje, een van die ou predikante, het gesê, as jy 5 minute het om te bid, vat 3 minute, en gaan dink net eers met wie jy gaan praat. In die 2 minute wat oor is, sal jy met God praat. So maak tyd om te dink. Moenie fools rush in where angels fear to tread. Ons moet nie net instorm met die Here, ons moet gaan dink en bepeins en stil word. En dis die wonderlikheid ook vir my, dis, jy weet, dis wonderlik as in die kerk daar gemoedelikheid is, mense gesels mekaar, goed met mekaar, maar dit is so wonderlik as daar 'n stil atmosfeer, wag op die Here, is voor daai diens is daar eintlik 'n afwagting voor die Here, daai 'n bedink nog voor hy woord kom, is daar 'n bedink, 'n soeke na God, 'n fokus op die Here, bedink God. Nou wil ek net, terwyl ons oor die Abba Vader tema bietjie praat, is daar ook 'n kontroversie wat daar bestaan, of teengedagtes. Gedagtes wat geuiter is, en ek weet nie, miskien het jy al in jouself ook bietjie aan dit gedink. Kan ek werklik vir God sê, Papa? Is dit nie bietjie vergesog nie? En is daar die mening wat bestaan dat die hele gedagte van Abba Vader om dit te promoveer of bekend te stel is bietjie gewaagd. En dis waarom die tema vanaand bedink God. Met wie praat jy? En hier is 'n paar belangrike dinge. Dit gaan oor familiariteit en intimiteit. Daar's mense wat maar net sommer sê, ag, ek gaan net met pappa praat, en ek gaan vir pappa dit vra, en pappa dit, en pappa dit, en pappa daar. Nou, ek wil waarsku daarteen. En ek wil dit grond op wat die skrif sê. Die hele gedagte van
Abba Vader, is dit dan reg om dit so te sê, om vir hom te sê Abba Vader? Nou, die grond daarvoor is, daar's 3 dele in die woord waar dit genoem word, en ons het die een in Galasiërs nou reeds genoem, en vanaand weer gelees, en behandel, en dan die gedeelte in Romeine 8, wat hy sê, julle wat ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. En dan ons dierbare Here Jesus, wat met sy pa praat, die mees intiemste gebed. En hy noem hom Abba Vader. So op grond daarvan wil ek sê, dis heeltemal Bybels om te bid Abba Vader. Daar's iets wat my opval. Nêrens is daar net Abba genoem nie. Dis altyd saam met Vader. So dis die intimiteit van Abba, wat ons gesê het die Arameese ene is, die tweetaligheid, die Aramees en die Grieks, waar daar gesê word, Abba, Papa, Vader, diep ontzag. Dis die 2 dinge, wat altyd hand aan hand loop. So wanneer ek met Abba Vader praat, is dit nie maar op oppervlakkigheid. Maar as ek waag om hom te sê, Papa, Vader, dan buig ek in die stof voor hom, soos wat die Here Jesus in Getsemane gebid het. Dis 'n diep onderworpenheid. En dan die vraag, is intimiteit reg? Dan wil ek sê, ja. Ja, met my hele wese is dit God se begeerte, al is hy die hoë verhewene, is sy begeerte om baie intiem met u en my te ontmoet. En nooit is Abba gebruik sonder Vader nie. So laat dit vir ons 'n les wees, en dit kom uit daai tweetaligheid. Dis intense intimiteit. En iets wat baie interessant is, wat ek u wil neem na, is Maria Magdalena, baie interessante ietsie. Dis die dame wat ons van lees, uit wie Jesus 7 duiwels uitgedryf het. Maar hierdie vrou was so lief vir die Here Jesus. Daar is die versies wat sê, in Matteus 27:61 en Markus 15 vers 47, kan jy maar self gaan nalees, maar sy was by, toe hy in die graf gelê word. Sy het hom daar gesien. Sy het gesien waar hy gelê word. Met ander woorde, sy's daar, sy's naby. En dan is sy sien die eerste, die opgestaande Here Jesus. En dit was nog vroeg, voor sononder, sy al graf toe. En sy was die eerste een, wat haar naam gehoor het, oor die lippe van die opgestaande Here Jesus, waar hy vir haar sê, toe sy so in trane is, omdat hy weggeneem is, en jy ken die storie, en hy vir haar sê, Maria, die opgestaande Jesus. En weet jy, is iets vreeslik kosbaar vir my hier, en hy sê, raak nie om my nie. En hoor nou mooi wat hier gebeur, Johannes 20 vers 17. Jesus sê vir haar, raak nie aan my nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader, maar gaan na my broers. Hoor wat noem Jesus sy disippels? Ons het mos gepraat gister van die familie, nie? Gaan sê vir hierdie klompie aardse boeties van my, ek vaar op na my Vader en julle Vader. Met ander woorde, die een wat my Vader is,
is julle Vader. Ek het die deur oopgesluit, dat julle deel van hierdie familie kan wees. Sien die familieterme hier. My Vader en julle Vader. Nou vraag nie nou, ja, net eers dit. En sy word die eerste boodskapper. Hierdie wat ons so lief gehad het. Hy sê, gaan sê vir die broers, ek het opgestaan. So sy word die eerste evangelis, moet die sending opdrag gaan vertel. Ek leef, ek het opgestaan. En sy gaan sê vir hulle, ek het opgevaar na my Vader en julle Vader. Maar nou weet ons van die aanraking. Dit was die enigste wat daar gebeur het, dat hy nie aangeraak mag word nie. Want daarna het hy gesê, kom vat aan my hande, my sy. Nou waarom? Wat het hier gebeur? Jesus het die oomblik toe hy opgestaan het, toe is hy die lam wat geslag is. Maar hy is ook die hoëpriester. En die hoëpriester moet nadat die lam geslag is, moet hy in die teenwoordigheid van Vader inkom en sy offer gaan aanbied. Waarom? Sodat ons sy kinders kan word. En hy het opgevaar na my Vader, julle Vader. Hy wil net gaan aanbied die bloedoffer. En al die instruksies en goed, kan jy maar bietjie gaan lees hoe interessant dit was, hoe daai hoëpriester moes ingaan. Hulle moes nie aan hom raak nie, hy moes eers ingaan en die versoening gaan afhandel. En hy het opgestaan en met sy offer die pad opgemaak. Maar laat dit in die hart vashak. My Vader. Nou, as u hoor hy sê my Vader, kyk die intimiteit tussen Jesus en sy Vader. My Vader. Maar hy is nie net my Vader nie. Hy is nou julle Vader ook. En daai wonderlikheid van julle Vader, om deel van hierdie familie-inbinding te kan hê, deel van die bloedgekoopte familie. Dis fantasties. Maar kom ons kom terug by die vraag wat eintlik in die boodskap behandel word is, onder andere is met wie dink jy, praat jy as jy bid? Wat gaan in jou gedagtes aan as jy met God praat? Dis 'n bietjie, jy weet ons bid maar wat gaan in jou gedagtes aan? Met wie dink jy, praat jy? En weet jy, geloofsbelijdenis, daar's baie goed wat partykeer gebeur in die kerk, wat mense nie die diepte daarvan mooi vat nie. Maar ek wil hê as u ooit weer na die geloofsbelijdenis luister, dink bietjie dieper. Hoor wat sê ons altyd, as ons geloofsbelijdenis doen, ek glo in God. Maar hy sê net God nie, die Vader. Hy sê net die Vader nie. Hy is die Almagtige. Hy is nie net dit nie. Hy is die skepper van die hemel en die aarde. Kyk na die hele uitspansel en alles wat hy gemaak het. Dis wie ons in glo. En waaroor ons so opgewonde moet wees. Hebreërs 11 vers 6 sê, is die versie wat ons ook gelees het in die begin, en dit is, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy het tot God gaan. Gebed is om tot God te gaan. En as ons tot God gaan, dan moet ek glo dat hy is. Hy het vir Moses mos kom sê, ek is. Ek moet glo dat hy is, maar daar word nie meer om dit, hy sê, ek is, en 'n beloner is, van die wat hom soek. En die wonderlikheid daarvan, in geloof, is daar altyd ook die teenkant. En dit is, daar's die deel wat ek nie sien nie. En dit is, wat van as jy hom nie sien nie? Jy weet, as jy nie in jou gedagte 'n beeld kan vorm, nou hoe is God nie? Wie is God? Met wie praat ek? Nou wil ek u troos daarin. Hebreërs 11 vers 1 sê juis, geloof is 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie.
En daar is 'n nie sien nie, altyd in geloof. Want anders is dit nie geloof nie. Ek verstaan nie. Ek sien nie. Ek weet nie heeltemal. Ek glo. En dit is dat hy is. So, dis 'n glo ongeag. Dis 'n hoop, al sien ek nie. Ongeag. Ek verwag, ongeag. En die hele Hebreërs 11 is so kosbare hoofstuk oor al hierdie mense wat geglo het, en daar was altyd die onbekende faktor. Abraham, hy weet nie waarheen hy gaan nie, maar hy het God geglo. Hy glo. Hy gaan offer sy seun, hy weet nie hoe dit gaan werk nie, maar hy glo. So wat van as jy hom nie sien nie? Wil ek vir u dit sê, u onvermoë, my onvermoë om hom regtig te sien, of in ons gedagtes te beleef, verander niks aan God nie. Hy is wie hy is. En is nie ons gedagtes en ons begrip wat hom bepaal nie, en hom definieer nie. Ons kan hom nie definieer nie, hy is groter as wat ons ou klein koppie kan verstaan. Maar nou, nog 'n vraag is, bedink God is, wat van as jy hom verkeerd sien? En hierdie is nogal 'n belangrike ding. Jy weet, 'n mens kan eintlik soveel oor God dink, ek kan 'n doktorale graad in teologie hê, en alles leer oor God, sonder om God te ken. Sonder om in 'n persoonlike verhouding met hom te wees, en daai intimiteit te beleef, waar ek, dis my God. So kan al rondom dit, ons kan so ons besig hou met die begrippe en die kennis en die wysheid, sonder om hom persoonlik intens te ken. Maar nou hierdie van die verkeerd verstaan. Hoe leer ons, of hoe probeer ons as mens verstaan wie is God? Hoekom het God ons Vader gegee? Waarom is daar so 'n groot nood in ons wêreld na die vaderrol en die afwesigheid van die vaders en so aan en al hierdie goede, en die paas gee eintlik vir ons 'n idee, hoe is ons Vader, ons aardse Vader, gee vir ons 'n idee, toe ons idee van wie hy is. Toe ons nou ry hiernatoe, kom daar 'n pa en kindertjies, en hulle is besig in die straat, en so mooi om hulle nog hier in die straat te sien, en die kind is op 'n klein fietsie, en daai pa het nie 'n saak met my nie, hy hardloop voor hierdie kind in, en hy is so rondom hierdie kind, en ek sê vir Hester, hoe ken ek dit nie, toe my sy eie kinders leer fietsry het, hoe jy hulle tussen die verkeer en tussen die gevare, hoe jy hom lei, en hoe leer daai kind, wat is 'n vader? As jy 'n wonderlike Vader het, dank God vir hom. Hulle is skaars. En dan, ons as vaders, ons maak soveel foute. Maar ons kinders leer wie hy is. Want daarom het hy gekies, dat ons moet sê, onse Vader, of Abba Vader. En daar is soveel oor die Vader beeld, wat vir ons belangrik is, en dis waarom daar so verkeerd gesien word, en daar is 'n ander passie wat ook in my hart al was, wat ek oor bedink het, en dit is, nou kom vaders en hulle het aangejaag in hulle lewe, en hulle kinders heeltemal verwoes. Vir so 'n pa, om dan ook nou weer by God uit te kom, en herstel te kry, en genade te kry. En te midde van alles, daar is soveel dinge oor hierdie hele gedagte van die vaderwonde en al hierdie goede, wat mens baie boodskappe aan kan spandeer, omdat ons wonderlike Vader moet bedink. Maar nou, daar's baie voorstellings wat mense het, en ek wil nie hier op diep ingaan nie, ek wil net so 'n bietjie hiervan noem, en dit is waar mense hulle godsbeeld, jy sien, ons
Ekskuus, ek val myself in die rede, maar ons verstaan dit wat ons ken. As 'n mens 'n goeie pa ken, dan kan jy maklik jou instel en dink, hoe is God die hemelse Vader? Maar daar's baie kinders wat leef met 'n afwesige pa, hy's net nie daar nie. Dis so besig, die hele lewe is so besig, en wat dit alles behels, en dat God is nie daar vir my nie. Ek kan hom nie ken nie. En dan die onvoorspelbare pa is die een wat, die een oomblik is hy so, en die ander oomblik is hy anders. En dan leef jy eintlik as 'n kind met die, ek hoop maar net, ek kan dit regkry om pa se goeie kant vandag wakker te maak. Want ek weet nie wat gaan gebeur nie. En dis waar God homself dan kom aan u voorstel as die ewige Vader, en u sal dit in die verse nog sien wat ons gaan, hy is die onveranderlike. Dan die kritiese pa. Daai waar die kind sê, hoorie, ek sal nooit in my hele lewe reg kry om my pa se goedkeuring te kry nie. Niks wat ek doen sal ooit in my pa se oë goed wees nie. En dis dan die belewenis wat jy gaan hê of kan hê. Ek glo nie ek sal ooit God kan behaag nie. Dan die strafgerigte pa wat ek lees van die spesifieke geval, jy weet, hulle sit aan tafel en die ou seentjie is vreeslik honger, dit het bietjie laat geword en is ete en hy sit aan daai tafel en hy is nou al so honger en die mense praat en hulle kom nie daar toe om te bid vir die kos nie, en hy begin naderhand, vat hy maar 'n happie hier so en hy eet en die pa betrap hom dat hy nou vooruit geëet het. En daai pa gaan af op hom soos 'n wekker en hy jaag hom uit die eetkamer uit. En sy gaan kamer toe. Jy het nie respek vir God nie. En jy gaan nie vandag eet nie. Nou ek glo nie as ek 'n pa sien nie. Maar daai pa wat net straf en oordeel, en dis alwoor dit gaan. Daai manipulerende pa, daai pa wat alles is altyd 'n onderhandeling. Jy gee vir my, ek doen jou goed. Jy is goed vir my, ek is goed vir jou. Jy weet daai ding wat in die wêreld bestaan, die hele denk en leefwyse wat ek manipuleer. En dan die onbereikbare pa. Jy kan net nie by hom uitkom nie. Hy is emosioneel afgesny. En jy het nooit die voorreg om met hom kontak te maak nie, en so beleef jy God. God is daar ver. Ek kan nooit met my probleem na hom toe gaan nie. En ag dan die hartseer van as daar 'n pa is wat 'n kind misbruik het, wat moet sy beeld van God wees? Hoe verwoes moet sy binneste wees? Hoe moet God hom nie herstel en genade gee om juis uit te vind, maar die hemelse Vader is anders. So dis maar voorstellings mense in hulle kop kan hê. Maar dan die vraag nog, ek kom weer terug na die vraag toe wat ons vanaand diep aan kyk is, wie is hy? Weet ek hoegenaamd wie hy is? Dan het ek hier die prentjie hier van 'n diamant met al sy verskillende fasette. Een van daai snykantjies van 'n diamant is nie wie die diamant is nie. Hy's kompleks, en dit is wat u en ek moet verstaan, God is kompleks. En ons kan hom nie in 'n boksie indink. As ons God bedink, dan is daar soveel kante van hom, wat ek so wyd bedink as ek na hom toe gaan in gebed. Hy's die een kant as hy die diensknegt wat die voete was. Aan die ander kant is hy die koning van die konings. Sien nie die kontraste, die kompleksiteit daarvan. Hy's die leeu, maar hy's ook die lam. Hy is die priester, die een wat intree. Hy selfs die offer. Aan die ander kant is hy die regter wat eendag op die troon gaan sit. En so, wie is hy? En wil ek amper sê, ek kan nie waag
om te probeer volledig wees. Ek kan maar net sê, ek kan net 'n klein deeltjie van die skrif vir u vat. En u moet daarvan plek maak. Een van die belangrikste dinge in ons hele lewe is ons godsbegrip. Dit bepaal ons hele lewe. Gaan lees hoofstukke wat gaan oor die grootheid van God. Vat Jesaja 40. Jesaja 40. Gaan lees Jesaja 6. Gaan lees daar aan die einde van Job, waar hy ontdek, Here, van hoors het ek van u gehoor, maar nou het my oë u gesien, ek het net gedink ek weet van u. Moses, waar hy die skoene van die voete moet aftrek, maar die plek waar hy staan is heilige grond. Wie is hierdie God? Ek is. En wat is hierdie is? O, dit is so onbegryplik groot. Maar nou wil ek net 'n klein deeltjie vanaand. Is my begeerte dat hierdie klein deeltjie vir u sal oopgaan. As ons kyk na wat Dawid van God skryf. En spesifiek in Psalm 103. Nou ons weet daar's baie wat Dawid gesê het, en ag, maak dit u taak en u doel om God meer intens te leer ken en te beleef hoe sy hart is, hoe hy dink, wat in hom aangaan, wat hy wil. Bedink God. Ag, en asseblief, u kan maar 'n doktersgraad in teologie gaan leer. Maar leer tog net om hom intiem te leer ken en om hom lief te hê. Dawid skryf in Psalm 103 en ag, wat 'n psalm is dit nie. En so sê mens van hoeveel skrifdele, hy sê soos 'n vader hom ontferm. En ek wil hierdie woordjie ontferm, wil ek laat dit ingraveer in die hart vanaand. 'n Vader wat hom ontferm oor die kinders. As ons praat oor die Abba Vader, moet u vanaand hom sien as die ontfermende Vader. So ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. En die woordjie ontferm kan jy maar 'n bietjie gaan nalees, die Hebreëse woord raham, en dit is die simpatie en smart oor iemand wat vasgevang is in ellende. Dis 'n baie emosioneel gelaaide woord. Dis 'n oorweldige liefde, hierdie ontferming, deep kind sympathy and sorrow felt for another who has been struck with affliction or misfortune. Dis die wonder van hierdie ontferm. Maar nou moet u bietjie die Psalm in sy geheel kyk. Psalm 103 vers 1 begin, Psalm van Dawid, en nou het hy hierdie woordjie loof. Loof is die Hebreëse woord barak. And it means to bless. En een beskrywing wat ek gelees het, dit is soos om iets te vat en in iemand se rigting te gooi. Om lof en eer en waardigheid aan hom te gooi. Dit beteken om neer te kniel. En hierdie van die gooi, to salute, is om eer en waardigheid aan hom toe te dig. Loof die Here, o my siel en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Dawid praat met sy eie siel, met sy eie binneste, en hy sê, loof die Here, o kom gooi in sy rigting in, eer en lof wat hom toekom. En hy sê, alles wat binne in my is, moet net in die rigting van God inkom, kom gooi, om hom die eer en die lof toe te bring. En dan is dit so wonderlik hoe hy hierdie Psalm aan die einde, hy sê, loof die Here, sy engele, dis asof hy al die engele roep en sê, kom loof hom. En loof die Here, al sy leerskare, alles en almal wat onder sy gesag is, loof die Here. En dan vers 22, loof die Here, al sy werke, alles wat gemaak is, die kleinste blommetjie, die kleinste goggetjie, die kleinste selletjie, die grootste, die hele uitspansel, alles, al sy werke en alles wat hy gemaak het, op al die plekke van sy heerskappy,
loof die Here, en dan kom hy weer en hy draai na sy eie siel toe terug. Hy sê, loof die Here, o my siel. Ek sien dit gaan oor die waardigheid, oor hierdie God, wat hy kom bedink. En dan vers 17, en hier is ook 'n baie kosbare woord, wat u gerus, u wat bietjie grawe in die woord, die van u wat lief is om bietjie 'n woord te gaan nadink en nalees en navors, is die woordjie goedertierenheid. Die goedertierenheid van die Here is vir ewig, van ewig tot ewig. Oor die wat hom vrees, en sy geregtigheid vir kindskinders. Daar's soveel goed wat tydelik is. Maar hy sê nee, dit strek uit tot jou nageslagte, kindskinders. Is die goedertierenheid van die Here vir die wat sy verbond hou en aan sy bevele dink om dit te doen. Nou hierdie woordjie goedertierenheid is die woordjie chesed of hesed in Hebreëus. En gaan lees dit, gaan bestudeer dit. En is die liefdevolle goedheid van God, die verbondsgoedheid van God. En soos ek verstaan en lees hiervan, is die goedheid van God, is eintlik alles wat hy doen. Dis die fondasie van sy hele bestaan. Is hierdie verbondstrou in goedheid van hom. Nou moet jy dit gaan lees, Psalm 136. Ek wonder of het jy al die Psalm gelees, en sê, sjoe, maar hier is 'n vreeslike klomp herhaling, Psalm 136, het jy dit gelees? Hy sê, die goedertierenheid van die Here is tot in ewigheid. Dan noem hy ietsie, en sê hy, die goedertierenheid van die Here is tot in ewigheid. En dan 26 versies, en vir 26 keer, sê hy, want die goedertierenheid van die Here is tot in ewigheid. Alles wat hy doen, is chesed, die goedertierenheid van God. En dis wat Dawid hier sê, van ewigheid tot ewigheid. O, hoe groot is in God's kindness and faithfulness serves as a foundation for his actions and his character. It underlies his goodness. Dis sy verbondsgetrouheid. Liefdevolle goedheid. En nou met hierdie, in die lig van hierdie loof en hierdie goedertierenheid, kom ons eintlik by waarby die boodskap wil uitkom, en nou sal dit kort en vinnig wees. Hy sê, soos 'n vader hom ontferm. En nou vat hierdie woordjie ontferm in die hart. Soos hy hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Soos 'n vader hom ontferm. En daai ontferm wil ek net nog weer bietjie inkleer in Jesaja 40 vers 11, en jy moet hierdie prentjie sien. Hy sal sy kudde laat wei soos 'n herder. Hy sal die lammers in sy arms vergader. Jy sien daai lammetjie wat die beentjie bietjie seer gekry het, hy tel hy lammetjie op. Hy sal sy lammers in sy arms vergader en aan sy bors dra. Sien jy dit? Kan jy die prentjie daar sien? Die lammeroë sal hy saggies lei. Dis die ontferming van God. Die liefdevolle goedheid van God. En nou is daar net 3 gedagtes wat nou by u moet vassteek. En dis die ontfermende, ek noem 3 dinge. Ontfermende begrip. En dan ontfermende toren, is die tweede ene. En ontfermende plek. Ons sal nou by al 3 hierdie kom. Die ontfermende begrip. Hoor wat sê hy? Want hy weet watter maaksel ons is, gedagtig dat ons stof is. Met wie praat ons? Met hierdie een, met sy ontfermende begrip. Hoor mooi wat hy sê hierso, sy ontfermende begrip, hy weet watter maaksel ons is. Maaksel, is ek sy maaksel? Ja, hy is my skepper.
Ag, en dan vat dit ons daarna Psalm 8 vers 4, as ek die hemel aanskou, die werke van sy vingers, die maan, die sterre, alles wat hy toeberei het, wat is die mens? Dat hy aan hom dink, ek is sy maaksel. Hy het my gemaak. Hy weet wat er maaksel ek is. Sy ontfermende begrip. Die maan en sterre het hy toeberei. Hy genees, Psalm 147 vers 3, die wat gebroken is van hart. Kyk sy ontfermende begrip. En hy verbind hulle wonde. Hy bepaal die getal van die sterre. Hy gee hulle almal name. Ons Here is groot en ryk en kragtig, sy verstand is oneindig. Ou dogtertjie gaan eendag, en sy sê vir haar pappa, pappa, ek gaan gou die sterre tel. En sy is uit en sy begin, en sy het so eind gevorder. Sy kom, pappa, is te veel. Is te veel. Hy bepaal. Hy tel hulle net nie. Hy bepaal die getal van die sterre. En hy het tot elkeen van hulle name gegee. Dis wie hy is. Nou, hierdie ontfermende begrip, nou, jy weet, is baie gewaagd om nou met getalle rond te speel, maar ek wil net hê, ons moet, ek sê nie my getalle is reg nie, want hierdie is maar net mensgemaakte getalle, maar is net om ons gedagtes bietjie los te kry, hierdie ontfermende begrip, dat hy begryp, hierdie ontfermende begrip, as ons dink aan die sterre, daar word gereken en hulle ontdek daagliks nog nuwe sterre, is so 10 tot die mag 22 sterre, praat hulle is daar. Nou hoeveel is dit? As ons nou begin hulle tel, ons tel so 1, 2, 3 en elke sekonde, hoe lang gaan ek vat om al die sterre te tel volgens hierdie getal, maar intussen gaan hulle nou nog vermeerder, want hulle ontdek nog, hoe lang gaan dit wees om hulle so te tel? 2,76 en 14 nulle daarby. Jaar sal het vat om hulle te tel. En hy het begrip vir jou en vir my. Wie hy is die ontzagwekkende God. Psalm 139 vers 1, die musiekleier, Psalm van Dawid, u deurgrond en ken my. U ken my, sit my opstaan, u verstaan van ver my gedagtes. Ag, ek dink nog nie as iets nie, sê hy daar. Dan weet hy dit al. Dan weet hy waarom ek dit dink. Nou het ons weer hier 'n vreesigheid om dit te begryp. Sê Psalm 139 vers 6, is te wonderbaar. Vir my te hoog, ek kan daar nie by nie. Your infinite knowledge is too wonderful for me, ek kan dit nie begryp nie. Dit te begryp is te wonderbaar, vir my te hoog, ek kan daar nie by nie. It's too wonderful for me. Nou u en ek, en is so uit so 8,1 miljard mense, maar is nou alweer bietjie meer, maar elke persoon van hierdie 8 miljard mense, sy gedagtes ken hy. Hoeveel gedagtes dink jy op 'n dag? En daar is nogal, jy sê wel, wie sal dit nou weet? Universiteit van Queensland het in 2020 navorsing gedoen, en hulle het gepraat unieke gedagtes wat 'n mens bedink, reken hulle op. So tussen 6,000 en 60,000 per dag, een mens. Nou, hy ken van ver af al die gedagtes, en maal dit nou met 8,1 miljard mense. Hy ken hulle almal. Is daar iets wat jy dink God nie weet van jou nie? Hy weet dit alles. Hy is die ontzagwekkende God. Sê tot God, hoe vreeslik is u werke. En dan die ander vertaling sê, bely voor God, hoe ontzagwekkend is u werke. En die Amplified vertaling sê, how awesome and fearful glorious are your work. Hoe ontzagwekkende begrip. Nou sê hy, en dis wat ons nou sê,
Ontzagwekkende begrip. Begrip is die eerste een van die 3 wat jy moet ons. Hy weet gedagtig dat ons stof is. Verstaan jy wat is stof? Het jy al stof probeer by mekaar maak? En dan kom hy net so 'n wyntjie en jy gaan die hele vrag stof. En jy probeer hulle weer en hy sê ons is stof. Gedagtig dat ons stof is. Jy weet, baie keer dan val ons lewe uit mekaar uit. En jy's stof. Jy's nietig. En jou lewe val uit mekaar uit. En God is gedagtig dat jy soms so stof uit mekaar uitval. Maar weet jy, die wonderlikheid is, God het stof gemaak, en hy het 'n beeld van homself gemaak. Hy het stof, hy het vir jou en my gemaak. Dis so kosbaar. Die ontfermende begrip van die God wat weet, jy stof, ag, ek kom met vrymoedigheid vir hom gaan sê, Abba Vader, ek weet dat u weet, ek is stof, ek val uit mekaar uit. Ek sukkel om dinge by mekaar te hou. Wees my genadig. So ontzagwekkende begrip. Maar ons kom vinnig by ons tweede ene. En dis ontzagwekkende toorn. Jy sê, sjoe, dis 'n vreemde gedagte. Maar baie, baie belangrike een. Ontzagwekkende ontsteltenis. Kan 'n pa sien dat daar iets verkeerd gaan in sy kind en net sê, ek gee nou nie om nie, hy kan maar aangaan. Nee, nooit. Hoor wat sê die woord hier, barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goeie tierenheid. Hy sal nie vir altyd twis. Let wel, nie vir altyd twis. Nie vir ewig die toorn behou nie. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie. Hy sê vers 11, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedtierenheid oor die wat hom vrees. Vers 12, so ver as die ooste verwyder is van die weste, verwyder hy ons oortredinge van ons. Nou kan die Here maar net sommer sonde so wegvee en sê, wel, ek verwyder dit so ver die ooste van die weste. Nee, hy het die prys betaal, dat jou sonde wel uitgewis kan word. Jy sê, ja, maar myne is baie groot. So ver as die ooste en die weste, verwyder van mekaar. Hy sê, soos 'n vader om ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom. Wie het hierdie Psalm geskryf? Dis mos nou Dawid. Hierdie ding dat hy praat van toorn, hy is nie ewig toornig nie. Sê, daar is toorn. Daar is soms wat God se toorn ontvlam oor dinge wat 'n mens se lewe aangaan. Al sê hy hier, hy sal nie dit vir altyd doen nie. Maar wie skryf hierdie storie? Dis Dawid. Hy ken die ontfermende toorn van 'n dierbare, liefdevolle vader. En hoe is dit nie aan hom gedemonstreer nie? Dis die storie van die lammetjie. Jy weet mos die storie van die lammetjie. Toe Nathan kom en sê, hoorie van hierdie ryk ou wat, hy vat toe die arme man se lammetjie en hy slag daai lammetjie. En Dawid sien hierdie prentjie. Hy sien hierdie prentjie en hy is kwaad. Hy's woedend. En God gee vir Dawid 'n prentjie van hoe woedend hy is. Omdat Dawid hierdie lammetjie gevat het. Omdat hy hierdie sonde gedoen het. En Dawid voel dit aan sy hart. 'n woede wat in hom opkom en hy beleef hoe woedend God moet wees oor die sonde wat in sy lewe is. En dit is waarom ek dit noem ontfermende toorn.
Hy tugtig die een wat hy lief het. Openbaring 3:19, almal wat ek lief het bestraf en tugtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou, en dan ken ons dit wat ons almal altyd toepas op die, ek staan by die deur en ek klop, nee? Maar hy praat hier eintlik van een wat hy lief het, wat hy bestraf en tugtig. Nou in die vakansietyd was ons bietjie in die Ooskaap by ons kinders en kleinkinders en hulle ry perd. En ons die hele oggend daar gesit waar hierdie perdry aan die gang is. En nou is dit hierdie perdjies, maar nou gaan hulle spring. Jy weet, hulle spring oor die versperrings wat daar gesit word. En dan is daar nou 'n mikrofoon wat nou vir hulle oor wie al die aankondiging kom. En dan gebeur dit dat daai perd, hy kom tot by hierdie versperring. En dan steek hy vas en hy gooi daai ruiter af daar in die stof. En die ruiter spring weer op en daar gaan dit weer en hulle gaan weer en hulle hou met hierdie perd aan tot hy oorgespring het. Maar wat my so diep getref, weer die trane het geloop terwyl ek dit bedink. Die mikrofoon oor die mikrofoon kom dit. As daai kinders, is kleintjies van hulle. Shorten your reins. Trek jou perd in. Maak korter daai leisels. Hy gaan vir jou afvoeter. Trek hom in. En dis die woordjie wat die Here vir ons sê, hy tugtig die een wat hy lief het. Hy trek soms ons teels in, omdat hy ontfermende toorn in sy hart het, oor goed wat in sy kinders se lewe verkeerd is. Dan trek hy die leisels in. En hy perd spook. En hoe kan ons nie spook, as die Here ons leisels bietjie intrek nie, en ons veg, dis nie lekker nie, dis seer. Maar tot die doel bereik word, en ons oorwin. En as jy nie oorwin nie, jy gaan hom weer, en weer, hy selfde toets skryf. 1 Petrus 5, vers 5. Net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees. En dit is almal met ootmoed beklee. Jy moet hierdie deel gaan lees, die ootmoed, die nederigheid wat God in u en my soek, en onderdanigheid aan mekaar. En hierdie is 'n skokkende deel, want God weerstaan die hoogmoedig is, maar aan die nederig is, gee hy genade. Ons het geleer, genade is die vermoë van die Here Jesus om God se wil te doen, om die regte ding te doen. Hy weerstaan. Stel je voor dat God hom wapen en in weerstand staan teen iemand, omdat hy begin hoog sit, omdat hy hoogmoedig raak, omdat die nederigheid van die Here Jesus nie meer in sy lewe is nie. Nederigheid is God se eie natuur. Die groot God van die hemel buig hom neer, dis sy hele wese. Hy buig hom neer, hy kom dien, hy kom dra, hy kom red. Daar's in God geen hoogmoed nie. Ware nederigheid is nie iets wat God van ons vra sonder om dit self te wees nie. Dis 'n openbaring van wie God is. En dis waar Andrew Murray, ek het mos gepraat oor hom en hoe hy sy stem verloor het en alles wat die Here, en hy skryf toe hierdie boekie met nederigheid. Die van die wat hom in die hande kan kry, lees hom. Ek het weer in hierdie oggende weer bietjie gelees oor die nederigheid. En nou sê hy daar's 'n paar praktiese toetse en
dis nogal nodig om hierdie boekie bietjie te herkou. Maar hy sê daar's 'n praktiese toetse, hoe lyk die nederigheid in jou hart? En hoe reageer jy op onregverdige kritiek of miskenning? Om oor die hoof gesien te word. Kan jy stil bly sonder om jouself te regverdig? Beteken nie jy mag jouself nie verdedig nie. Maar daai reaksie, daai terugkap, kan jy stil bly sonder om jouself te regverdig? Kan jy bly wees oor iemand anders se verhoging? En hierdie is vir my nog 'n harde een. Kan ek rus wanneer ek nie verstaan word nie? Of verwag ek almal en alles my verstaan? Ek verstaan nie eens myself nie. Wanneer ek nie verstaan word nie. Is 'n toets. Sit jy hoog of sit jy nie hoog nie? En dis waar God die ontfermende toring van sy luisters kom intrek. Maar ek kom, ek sien nie oorloos hier nie, maar ek weet ek is al ver heen, maar gee my genade vir nog net een woord. En dit is ontfermende plek. Ontferm, en dit is, ek wil amper sê, ontfermende tuiskoms. Hoor hierdie, Psalm 103 vers 15, die mens, soos die gras is hy daar, soos 'n blom van die veld, so bloei hy. Hy's tydelik, die mens is tydelik, ons is die een oomblik hier, die ander oomblik nie meer nie. As die wind daaroor gaan, is dit nie meer nie. En nou hierdie woorde, en sy plek ken hom nie meer nie. Het jy al ooit gery, en jy het miskien in 'n dorp gebly, en jy ry weer by daai plek verby, en jy sien, dis net 'n mirasie. Dit was my plek. Dis waar ek gebly het. Dis waar my ouers gebly het. Dis die ou plaashuis. En die plek ken my nie meer nie. Hierdie plek is nie meer 'n plek waar ek tuis kan wees nie. Die plek van ontferming. Alles op aarde is tydelik. Maar ons plek is waar jy tuis is. Weet jy, jy het tot in die kerk het jy partykeer 'n plek. Jy hou daarvan om daai sekere plek te sit. Dis waar jy tuis is. Dis 'n plek waar jy ontspan. As jy by die huis kom, is jou plek. Jy gaan sit in jou sekere stoel. Jy gaan drink jou koffie. Jy geniet dit. Dis vir jou lekker net. Jy kan, dis my plek. Die jakkals het gate en die voëls van die hemel het neste. Maar die seun van die mens het geen plek waar sy hoof kan neerlê nie. Sy plek ken hom nie. Hy het na sy eiendom gekom. Hy het dit gemaak. Dis syne, hy het daarvoor kom sterf. Maar sy plek sê weg met hom. Hier is nie plek vir hom nie. So tydelik is die mens, maar die goeie tierenheid van die Here is van ewigheid tot ewigheid. Oor die wat hom vrees en sy geregtigheid vir hulle kinders. Vers 18, vir die wat sy verbond hou en aan sy bevele dink om dit te doen. Die Here het sy troon in die hemel gevestig, sy koninkryk heers oor alles. Hoor hierdie, dis nie outomaties dat almal hierdie plek by die Here het nie. Hierdie plek wat nie maar net sommer verdwyn nie. Die wat sy verbond hou, is dit nou dat ek goeie werke moet doen? Nee, maar is 'n verbond. 'n Verbond, dis nie outomaties dat ek deel uitmaak daarvan nie, dat ek in daai plek is nie. Daar's 'n verbond nodig. 'n Verbond het twee kante. Die vermoë kom van God af, hy skenk dit. Maar daar is 'n verbond nodig, ek en God, daar moet in my hart 'n instemming met die Here wees. Toe die verlore seun by die varkbakke sit, toe sê hy ek sal opstaan.
En wat? Ek sal na my Vader gaan. Ek soek 'n plek. Ek sal na my Vader gaan. Maar hoor net mooi, hy het gesê ek sal. Maar wie baie mense sê, ek sal ook die Here dien. Ek gaan die Here aanneem. Ek gaan my lewe aan die Here oorgee. Ek gaan vir die Here werk. Ek sal. Dit help niks. Hoor wat het gebeur. En hy het opgestaan. So ek moet nie net sê ek sal nie. Dis nie net 'n besluit nie. Ek moet tot die daad oorgaan. Ek moet my lewe oorgee. Ek moet vir die Here sê, Here, hier's ek. Gebruik my. Maak my net wat U wil. Die voorreg van kindskap het ons nou in hierdie dae geleer, maar almal wat hom aangeneem het, hulle mag gegee om kinders van God te word, en hulle wat in sy naam glo. Met bedinkie praat jy, die ontzagwekkende God, maar die Vader van ontferming, en hy sê vanaand vir jou, kom na my toe, kom, ek het vir jou plek, almal wat vermoeis en blaas is, ek jou rus gee, ek is die plek wat nie gaan verdwyn nie. Kom na my toe. Psalm 71 vers 3 sê, wees my rots om in te vlug, gedurig in te gaan. En hy sê, U wat bevel gegee het om my te verlos, want U is my rots en my bergvesting. En hier wil ek net in slotte, daar's skilderye wat kompetisie gemaak is vir die persoon wat vrede die beste kan uitbeeld. En daar's baie skilderye wat ingekom het, maar die een persoon is 'n storm op see, skip wat vergaan in die agtergrond, donker donder weer, maar daar's 'n rots, binne in die rots is 'n ou voelnesie, en te midde van die storm sit die voelnesie, hy het 'n plek, en dis vrede. Ek sien 'n poort wyd oop staan, en deur die aardse duister bestrale kruis my lewensbaan. Vanaand vir die Here te sê, sien my, kom o Heer, ek kom na U plek toe. Ag, die pragtige lied, You're my resting place, in your arms, I'm safe. Die ontfermende begrip, hy weet jy stof, hy weet hierdie dinge van die lewe, voel vir jou te veel en jy val uit mekaar uit. Hy weet. Maar hy is ook vanaand die een met die ontfermende begrip wat vir jou ken. En dan, hy is die een ontfermende toren wat soms jou leisels intrek. Maar hy is ook die een wat vanaand vir jou sê, ek het vir jou ontfermende plek. Hy is my Vader, die ontfermende begrip, ontfermende toren en ontfermende plek. Loof die Here o my siel as binne my, om vanaand net vir die Here te sê, Here, sien my, kom o Heer, kom tot aan die sy, was my in die dierbaar bloed, die bloed gestort vir my. Kom ons buig in gebed. Here, ons is opgewonde oor U, wat mag het om te doen ver, wat ons kan bid of dink of verwag. En U as die Vader van ontferming. Hoe ek wil vra dat elkeen net in sy hart vir 'n oomblik antwoord. Ek gaan nie vra dat jy hande opsteek of niks nie, ek gaan net vra. Praat met God in jou hart. Miskien het hy ergens die leisels wat hy intrek. Aanbid hom vanaand as die een wat hom ontferm. As die een wat vir jou plek het. As die een wat jou stof kom bymekaar maak en 'n beeld van hom kom skep. Net 'n paar stil oomblikke in gebed. Dankie Here vir U ontferming. Ons bid dat U in die aande wat kom, ons meer
oor daardie ontferming sal leer. Dankie Here. Amen. Ons gaan 'n slotlied saam sing. Nou môre aand sien ek self ook baie uit na. Dit gaan weer baie sterk fokus op ons Vader. En ek gaan praat oor weer die woordjie ontferming, gaan ons na toe kom. Ontferming, maar vertroosting. Die God van alle vertroosting, die Vader van ontferming en die God van alle vertroosting in 2 Korintiërs 1 vers 2, 3, 4, 5. So dis wat ek baie uitsien. En sterk ook die gedagte van bemoediging daarin. Mag die Here ryklik seën. Goeie nagrus vir u en veilige ry. Dankie. Kom ons net die seën uitspreek. Die genade van ons dierbare Here Jesus. Die liefde van God, ons hemelse Abba Vader. En die gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen.